Is ingeskakel op Impact, dis nou 11 minute voor 2. Die Amerikaanse ruimteagentskap NASA roep die hulp van burgerlike wetenskaplikes in om hulle by te staan om sterrestelsels te klassifiseer en persone so jonk soos 10 jaar oud kan hulp aanbied. Vir meer hieroor sluit ek aan by Dr. Roan Stein, ruimtefisikus verbonde aan die Sentrum vir Ruimtenavorsing aan die NWI. Baie lekker om jou in die ateljee te verwelkom vandag. Baie dankie Estie, dankie vir die geleentheid. Roan, presies hoe werk dit as mens nou vir NASA gaan help? Dit is 'n baie interessante projek wat hulle nou geloods het en dit is eintlik daar's 'n nuwe stel data wat beskikbaar geraak het en dit is hoekom dit nou weer oplewing in die media het. Hoe dit werk is dat die James Webb ruimteteleskoop het miljoene foto's wat hulle van sterrestelsels neem. En wat NASA graag wil doen is hulle wil graag 'n kunsmatige intelligensie berekenaar leer hoe om hierdie ekstra miljoene sterrestelsels te klassifiseer. Maar ons sien nou sterrestelsels wat ons glad nie voorheen gesien het nie. Ons sien strukture, ons sien groottes en areas en so meer wat ons nie heeltemal in 'n emmertjie van 'n klassifikasie kan gooi nie. So nou vat NASA en hulle gee dit vir burgerwetenskaplikes. Enige iemand met 'n rekenaar wat na die webtuiste toe kan gaan, na die sogenaamde sterrestelsel dieretuin, of in Engels praat hulle van die Galactic Zoo, wat mense dan basies net 'n foto voorgegee word op die skerm en jy moet klik of jy dink dis 'n ronde sterrestelsel of 'n vierkantige ene, of sien jy dalk 2 of sien jy dalk 3. Die rekenaar vra vir jou heeltyd vrae oor wat sien jy en jy klik net die opsie wat jy dink die beste is. En so leer ons dan die kunsmatige intelligensie tegnologie om dan al hierdie ander sterrestelsels wat ons weer sien beter te klassifiseer. Maar mens het daai menslike element nodig om dit eers te klassifiseer. So baie opvoedkundig en 'n goeie manier om jou tyd te verwy om te sê jy gaan net gou in die sterrestelsel dieretuin 'n paar Jy is heeltemal reg. Dit is ook iets wat gesinne saam doen. Dit is enige iemand bo 10-jarige ouderdom kan dit doen. Dit is families doen dit saam en so leer mense ook nogal 'n hele paar nuwe dinge so in die familie oor sterrestelsels wat nou ontdek word. Wat is die waarde? Waarom moet dit geklassifiseer word? Wel, dis eintlik maar die wetenskaplike tegniek, die wetenskaplike metode. Ons wil graag hê dat dit wat ons sien moet geklassifiseer word, sodat wanneer ons die volgende element sien, dan weet ons waar pas die hele storie in. As dit ware is, wetenskaplikes eintlik maar net besig om die groot legkaart van die heelal bymekaar te sit. En ons wil graag weet wat se stukkie kom waar. En is eenvoudig genoeg. Waar kan mense die webtuiste besoek of hoe help hulle NASA? Die beste manier is om maar sommer net 'n soekengine te gebruik soos Google en spesifiek vir Galaxy Zoo classification te soek en dan sal al die inligting daarso beskikbaar wees. En die voordeel van hierdie data wat ons nou help insamel? Die voordeel daarvan is dat met die James Webb ruimteteleskoop sien ons baie meer sterrestelsels as voorheen. En ons weet dat die James Webb ruimteteleskoop gaan nou die swakste ruimteteleskoop wees wat ons nog ooit gehad het. Ons gaan van hier af gaan ons net beter teleskope hê. So ons wil graag hê dat ons sien splinternuwe dinge in die ruimte en ons wil graag en ons weet ons gaan nog meer sien en dit is hoekom ons dan hulle so graag wil behoorlik klassifiseer en daar is vreeslik baie om nog te doen. Ek wil net graag noem dat op hierdie stadium is al 127,000 mense wat deelneem aan hierdie projek. Net minder as 1 miljoen klassifikasies is al gedoen en hulle is maar net 16% klaar. So daar's nog baie vir mense om te doen. Nog baie om aan hierdie legkaart te bou. Net so. Het is Dr. Roan Stein, ruimtefisikus verbonde aan die Sentrum vir Ruimtenavorsing aan die NWI wat met ons gepraat het. 'n Heerlike manier om jou tyd te verwyl en persone so jonk soos 10 jaar oud kan hulle hulp aanbied.